Ons is vanoggend bevoorreg om die talentvolle Christian Baartman weer by ons in die ateljee te hê. Maar voordat ons gaan gesels, is dit tyd dat hy ons bederf met sy splinternuwe enkelsnit, Zaan skiet sy droombok. Die doel van 'n man lê in sekere dade. 'n Heilige vuur wat veg om te brand. Hierdie wêreld gun ons nie meer die stilte nie. Maar is in stilte waar God met my praat. Dis waar waarheid weer sin kan maak. Zaan skiet sy droombok, Zaan skiet sy droombok, al van kinderjare het hy 'n bol voor sy loop. Zaan skiet sy droombok, Zaan skiet sy droombok, hier in die bosveld word sy droom voltooi. Bloed en vlees word ons grondsig geëien. In sweet en stof word ons lewe gebou. En daar's 'n groter daad as net in die oomblik. Van die veld gee niks vir die wat dit nie verdien nie. Ja, man moet groei tot waar hy staan. Zaan skiet sy droombok, Zaan skiet sy droombok, al van kinderjare het hy 'n bol voor sy loop. Zaan skiet sy droombok, Zaan skiet sy droombok, hier in die bosveld word sy taak voltooi. Durf en daad in grond se saad vind waarheid weer sy woord. Daai roeping staan voor elke deur om God se wil te loop. Dis waar die krans vir my roep, waar die son vir my kom groet. Zaan skiet sy droombok, Zaan skiet sy droombok, al van kinderjare het hy bol voor sy loop. Zaan skiet sy droombok, Zaan skiet sy droombok, hier in die bosveld word sy taak voltooi. Zaan skiet sy droombok, Zaan skiet sy droombok, al van kinderjare het hy 'n bol voor sy loop. Zaan skiet sy droombok, Zaan skiet sy droombok, hier in die bosveld word sy taak voltooi. Christian Baartman, daar's hy. Ja, maar baie. Maak hom sê gou weer daai ding. Nee, my vriend. Dankie Christian Baartman, dit was nou lekker. Kyk, dis so lekker vroeg in die oggend, want jy kan hom nou laag sing. Ek kan hom laag. Gewoonlik as ek hom live sing, moet ek hom twee tone hoër sing. Zaan skiet sy. Ah, my vriend, kry jouself gemaklik en baie baie dankie dat jy ons weer eens kom bederf het met so 'n lekker vars nuwe enetjie. Kyk nou net daar, nee. Tipiese styl weer daar uit jou pen uit. Uit my pen en my pens. Ai man, ja. Klein Christian met sy groot gitaar vandag hier saam met ons. Nou ja, ek meen dis jagseisoen, dis dit en jy kom uit met 'n liedjie so Zaan skiet sy droombokke uit, die verwagting van dis nou weer 'n jagliedjie of Ja, nee. Maar ek meen, wat is die eintlike hart van hierdie lied? Ek het 'n baie goeie vriend van my wat nou die dag toe skiet hy sy droombok. Jy weet, en die interessante deel van die storie is toe hy 'n kind was, toe het hy die bok gesien en hy het vir sy pa gevra, "Kan ek hierdie bok skiet?" En sy pa het vir hom gesê, "Broer, jy gaan nooit genoeg geld hê om hierdie bok te skiet nie." En toe omtrent 30, 35 jaar later, toe kry hy die geleentheid om hierdie bok te skiet en hy betaal dit toe nou en toe besef hy alles wat hy gedink het belangrik is toe hy kind was, het hy bereik. Hy het 'n huis vir sy kinders, hy het 'n vrou, hy hou hulle veilig, hy kan vir almal sorg en hy het sy droombok geskiet. En dit was net so, hy het teruggekyk en hy het 'n oomblik gehad in sy lewe waar hy kon terugkyk en sien hoe die Here se hand so hom gelei het oor sy lewe. Jy weet, en jy dink gewoonlik jy's nie op 'n goeie plek nie in die lewe. Die lewe is nie noodwendig reg nie en dan het jy net so nodig om terug te kyk en dit gebeur gewoonlik in die bosveld. As jy net so 'n bietjie rustig raak en want soos ek in die song sê ek, jy weet, die wêreld gun ons nie meer stilte nie. Jy weet, alles is chaos. Is ChatGPT en is flippin radio en is skuld en alles wat moet gebeur. En dis min dat ons kan stil raak. En ek dink die bosveld is 'n belangrike plek om te kan wees, of jou bosveld, wat ook al dit is. Om 'n bietjie te reflekteer en terug te kyk en te sien waar jy is. Maar baie dankie dat jy dit ook so mooi vasgevat het. En ek meen, die viool, ek neem aan is maar Scheppel. Ja, dis natuurlik Scheppel, 'n goeie pel van ek. Ons het al vir jare wat ons sê ons wil saam iets doen. En toe nou die dag toe sê ek vir hom, "Boeta, ek het 'n bottel whisky by my huis, wil jy kom kuier?" Toe laat ek hom sommer speel. Maar ek meen, dit het 'n beduidende rol gespeel in die vibe van die liedjie ook, eerder as wat 'n gitaar byvoorbeeld dit sou doen of so. En weet jy wat vir my lekker is, is net ek dink is nou al 25 jaar wat ek vervaardig. Nog nie aan die begin het jy soort van bietjie gehelp, akoestiek dingetjie, maar ek is nou op 'n punt waar ek alles van begin tot einde alles self doen. En ons het gesit en ek weet dit dis net vir die wat net 'n bietjie meer musikaal tegnies is. Ons het ses bewegings. Soos in die ou dae wat jy 'n klassieke musieke beweging gehad het. Ja ja ja. Ons het ses bewegings wat met die viool gebeur. Aan die einde dan sit ons al ses bymekaar. En hulle speel in harmonie met mekaar. En jy weet, en daai was vir my so lekker om saam met iemand so Scheppel te werk wat bereid is om saam met my daai kans te vat, want baie van die klassieke musikante soek die bladmusiek en hulle wil sien hoe dit wiskundig sin maak en hulle sê, "Ja, dit gaan nie werk nie en nee, ek dink ek gaan dit speel nie." Niks teen dit nie, dis 'n ambag op sy eie. Maar Scheppel is bereid om te gaan en te sê, "Ja, kom ons vat 'n kans." En dit het so mooi bymekaar gekom. Ag, ek is mal van daai man. Proof Hy is is in the amazing. pudding. Maar luister, synde dat jy nou hier so is oor Zaanskiet sy droombok. O, jene. Ek wil net 'n bietjie kyk, hoe ken jy jou voetspore? Nee, maar onthou, ek net 'n caveat, ek het ADHD en disleksia, nee, so Okay, maar waar sal ons begin? Watter lyntjie sien jy die beste? Die boonste, die middelste of die onderste? Kom ons kyk waar so is nou, ja, daar's 'n stoel daar aan die pad. Toe maar, Ja, onder, regs onder is die kudu. Nee, stadig, ek Wag, begin wag, bo. byt vas. Ag nee. Hier bo op my skerm. Kyk na my kant toe. Jy kyk aan die oorkant se skerm. Ja. Daar linksbo, wat se een sê jy is daai? Genade, ek ken nie hierdie goeie so goed. Linksbo. In die middel? Daai is 'n kudu. Nee, Nee, eland? nee. Impala? Wie het gewen Saterdag? Die blou lip. Die Springbokke. Ag, Die Springbokke in die middel. Maar dit was die bulle, want die Seekoei links. meeste Springbokke is. Ja, daai is 'n seekoei. Daai is baie interessant, een heel regs bo. Is daai 'n zebra? Wat is dit? Nee, dit is nie, maar daai Jy's reg, dis 'n zebra. Ja. Dis 'n zebra. Alright, wat het ons hier in die middel? Daai, joh, ek wil sê dis 'n leeu. Dis 'n leeu, jy's reg. Ding. Daai ene in die middel. Daai is seker 'n luiperd. Okay, nee, maar daai is 'n jagluiperd en daai is 'n luiperd. Jy slaag die toets. Okay. Nou ja, toe, dankie. Dit is alwaar ons tyd het. Dankie dat jy ook saam gekuier het. Kyk uit vir Zaan skiet sy droombok. Tot môre. Lekker dag.